As ek nou kyk na die moderne mans, my ouderdom en bietjie jonger, is al moers 'n trend wat deurkom. Almal is in goeie shape, weet jy? En die ding is, vroeër jare was almal in fucking goeie shape, want daar was army en daai goed, hulle was rondgefok en jaag heeltyd. Maar vandag se ouens is fucking fris. Dis knoppe op knoppe op 'n fucking knop. Enigste knop wat moet werk is so groot. En dis steroids. Weet jy? Gif. Almal is op roids, maar hulle fucking ontken dit. Hulle sal nie sê. Kom net uit, sê, my naam is Gielie en ek gif. Maar hulle ontken dit, en ek weet hulle ontken dit, want as ek hulle vra daaroor, dan deny hulle dit, maar hulle gebruik die straatnaam vir dit. Sê, tjom, jy is so fucking groot soos 'n stoor. Wat spuit jy? Ek juice fokol. Ek juice fokol. Chicken breasts en egg whites. Dis al wat ek vat. Nou, wil jy vir my sê chicken breasts gee vir jou daai fucking rugzits? En egg whites gee vir jou so square kakebeen soos 'n fucking sidekakhuis. Jy juice liquifruit. Hempies, hulle het sulke hempies wat fucking styf sit. Jy kan nie, ek weet nie hoe daai ou draai nie. Die goed, so wie, hy het so lekker stywe lae wie in. Ek dog die girls wys cleavage. Maar die manne het so lekker lae wie dat hulle vir die manne kan wys, my land is geploeg. Hulle kan kom try saai hierso. Het voel of hulle gaan na die shop toe en vir die ou sê, gee my daai hemp wat pas, en dan minus ons so fucking 9 sizes. Waar is julle kiddies afdeling? Fuck bloedsomloop. Hulle raak 'n weird kleur, hierdie fris manne. So fucking, weet nie wat se ras is dit nie. Ek weet hoe lyk tan, en ek weet hoe lyk gebrand. Weet jy? Maar hierdie is so fucking chomp kleur. 'n Toffie banana fucking storie. Dit lyk basically soos 'n kaakhaard met geelsig.